Nou ja, verdere uitdagings en zending is dwalings. Wat help dat jy lei een sendeling op, jy ekoop hom met alles, en dan as hy in die sendingveld kom, gaan praat hy een pot nonsens. En in plaas van om siele by God te kry, gaan maak hy hulle nog erger as die hel. Daarom is daar sekere verskille wat de sendeling onder mekaar kan hê. Ons kan verskille oor sekere goed, maar daar is sekere verskille wat jy nie kan hê nie. Nou basically, een sendeling moet glo in ek bekeer, en doop na bekering. Nergens in die Bijbel staan van een besprinkeling nie. Bring vir my so skrif as jy dit kry. Daar staan nergens in die Bijbel dat de baba een paar druppeltjies water op sy kop gekry het. En dan, die volgende. Jy kry sendelinge wat sê, maar aborties is die verkeerd. Aborties is verkeerd. Maar weet julle wat is die wonderlijke? Ek het met talle vrouwens gewerk, wat aborties gedoen het, wat skuldig voel hulle lewe lang, tot het hulle ontdek, maar Jezus vergewe. So as jy daar by die huis sit en jy het abortie al gedoen, vandag sê God weer vir jou, as jy jou sondes bely, ek is getrou en regverdig om jou sondes te vergewe, van alle ongeregtigheid te reinig. Abortie is moord, ja. Maar as God jou vergewe het, soos ek een man met een gam doodgeskiet het, het jy een baba vermoord, sê God vandag, ek vergewe jou en ek was jou skoon met my bloed. Ons moet die vergifnis vat. Baie mense gaan dood van depressie omdat hulle nie vergifnis vat. Homoseksualiteit, daar is nou mense wat sending toe gaan, ek weet van 25 jaar terug al twee, wat in sending gegaan het, wat vir mekaar verskrikkelijk lief was, twee mans. Dit is een ewel in Godse oor. Twee vrouwens kan nie paar nie, en twee mans kan nie paar nie. God sê, wees vrugbaar en vermeerder, en twee mans, die een man kan nie die ander een pregnant maak nie. En so kan twee vrouwens die mekaar pregnant maak nie. Ek wil nie eers daar oor redeneer, dit is een gruwel uit die put van die hel, en ek steer my nie aan hierdie mense rechte nie, wat van Godse rechte, God wat hemel en aarde maak, en God wat mense maak, antwoord my liewerster daarop, en moet my nie op die mense rechte nie, dan gaan ek liewerster tronk toe maak, sal by my standpunt bly, ek sal nie om verskoning vra nie, want dit is boos in Godse oë, en dit bring siektes ook. Klaar. Kom ons gaan aan. Dan het ding, twee dinge wat nou verskrikkelijk na vore kom, is eenmaal gered, altyd gered. Mense glo, nou ons het dit vroeger in lesings behandel, so gaan het nie nou weer behandel, maar mense glo, as jy die gebedjie opgeset, ek neem Jezus aan, dan kan jy gaan suip, jy kan oreer, en jy kan nooit weer van die pad af raak. Die Bijbel is vol van mense, wat gered was, en van die pad af geraak het, en in die hel beland het. Jy kan nie sê, jy kan nie weer van die pad af raak nie, en gaan maak soos jy wil nie. Dien God aan mekaar. En dan die uitverkiesingsleer. En ek wil vandag, mense sê, God het besluit, hy kies net een paar, en die wat hy kies, gaan die hemel toe, en die wat hy nie gekies het, die gaan die hemel toe nie. Dit is strooi, dit is een dwaling. God is lief vir alle mense. Hy sê dan, ek is langmoedig so dat almal moet bekeer. Nie net die wat hy uitverkies het, die almal. Nou kom ons verduidelik net hierdie uitverkiesing, want dit staan in die Bijbel van uitverkies. Dit staan in 1 Petrus, ok, ek is by Jakobus, ek het ook iets aan het omtee gedrinkie, maar ok, ek is by 1 Petrus 1 vers 2. Uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader in die heiligmaking van die Gees. Kom ek verduidelik gauw vir jou. God weet alles. Voor hy nog die mens gemaak het, het hy geweet wie gaan eendag bekeer en hemel toe gaan. En nou staan daar uitverkore weens die voorkennis, Godse voorkennis, hy het geweet wie gaan hom kies, is jy uitverkies. Verstaan jy? Uitverkies weens die voorkennis van God. So, God het hier gesê, daai eniekie sal ek vat, daai eniekie ander hel toe nie. God is nie ongenadige God, dat hy mense net loop in die hel gooi nie. So nou brand kinderkies in die hel, want hy het hulle nie gekies nie. Een kindjie wat nou sterf, gaan hemel toe.
Alle kinderkies. Jy kan in een hindoe huis gebore wees, jy kan in een moslim huis gebore wees, een kindkie wat nog niet kan een keuse maak nie, gaan die hemel toe as een kind sterf. Ek het mense al gehoor sê, hulle sê, een moslim kind of een hindoe kind of een boeddhistische kind gaan die hel toe. Mense, my God is nie onrechtvaardig nie. As een kind nog niet kan kies nie, sal hy hemel toe gaan. Is een genadige God. So, hierdie type goed is ons by Sphere International baie opgesteld, oor die uitverkiesing en die eenmaal gereed, altijd gereed, dat mense nie met die nonsens moet kom nie. En daarom het ons al sendelinge gedisqualificeer daarop. En gesê, nee, ons stuur julle nie uit die, al is hulle hoe oulik. Want hierdie twee goed kan groot skade doen in die sendingveld. En dan wil ek vir die sendeling vraag, hoekom gaan jy sendingveld toe as God dan klaar gekies het? Hoekom gaan jy? Dat hy mis klaar gekies, dan gaat hulle hemel toe. Dan vir ons hulle mis nie te gaan soek. Ok, baie is bang, so wie moet dan gaan? Ek wil nou al vir julle vraag daar by die huis, bid teen bangheid. Ek, mense denk altijd, een rooi is fijn, hulle tag my met klomp goed. Ek weet die mense tag my verskrikkelijk. Baie dink, ek kan nie smile, ek het die liefde nie. Ek denk nogal, ek is vol van liefde, want ek like siele. Maar, mense tag my, en hulle dink, Rooyes is nooit bang nie. Kan ek julle gou iets vertel? Die land waar die ek like a challenge, nou die land waar die ergste vervolging het, is Noord-Korea. Dis hoekom ek so intoe gegaan het, en die Bybel gaan gee het vir hulle president. Want dit was my challenge. En toe ek het klaar gedoen het, is ek tevrede oor my challenge. Ek like a challenge. Maar ek gaan aangaan met die project. Die tweede land is Somalië. Julle kan nie glo nie, as ek bid oor Somalië, raak ek so bang soos kan kom. Ek bewe. Ek bewe in my gebed as ek bid oor Somalië. So julle allemaal kan maar vir my help bid. En as dit gebeur, wys dit vir my, ek sal moed gaan. Ek sien net die ronde gezichtjies onder die kopdoeken. En ek sien hoe hulle my kyk om my galg te hou. Ek weet nie hoekom ek vir Somalië bang is. Maar ek verwerp dit in Jesus naam en as God my roep, dan gaan ek. Al is ek hoe bang, al bewe ek soos ek afklim, hulle moet denk ek lei in Parkinson's. Maar ek sal gaan, as my God my stuur, dan gaan ek. Nee? Prys die Here. So ek wil maar net deel, baie sal sê, oeh, maar hoor gauw hier, ek wil net deel, ons mensdom, ons is bang. Toe ek daar stop, by die grens van Noord-Korea, en ek die Bybel in die ou kom in, en hy vat my koffer weer, en hy maak hom oop, ja, ek moet die dag sê, het ek een verskrikkelijke kalmte gehad. Ek het gewacht, wanneer arresteer hulle my. Ek het rarig, ek was voorbereid, ek was ingebid, maar daar is toch een ding. Toe ek sien hulle gaan na anders toe, een mens is banger dat jou kind iets oorkom as jyself. Almal wat nog van kinders is, sal het nog achterkom. Ok, kom ons gaan aan. Dan is daar iets wat sending keer, dis ondersteuning van gemeentes af, nie geld nie, die fysische bemoediging. Nou dis een moeilike ding. Vooral as jy klomp sendlinge in die veld het, dis verskrikkelijk moeilik om hulle te ondersteun. Ek kry nie eers reg om my personeelsendlinge wat op die terrein is, by hulle wekeliks om te kom en te sê, sening vir jou, Debbie, om Otti, jy, julle moet lekker weer, ek kry dit eers reg. Dit is een verskrikkelike, moeilike ding as jy werk. Maar ons het een stelsel begin met WhatsApp groepies. En dank die Here vir jou aan, wat ons help daarmee. Maar ok, miskien oor 10 jaar kyk hulle hierdie video, dan sê Johannes, kan ek, hi ma, hulle noem jou naam, hulle noem jou naam. Verstaan? Ok. Maar een telefoonoproep, as daar net gemeentes na voren toe kom, wat kan sê, Rooyes, ons het tans nie baie om te gee vir sendelinge, maar ek kan 3 sisters in my gemeente gee, wat bereid is om elke tweede week een sendeling daarom te bel en te bemoedig, dan gaan ek sê, halleluja, dankie. En ek gee vir jou die nommers dat jy hulle bel. Weet jy hoe lekker is dit vir een sendeling om een boodskap te kry? Ek stap een dag in China, het was my eerste keer wat ek China se grens gekruis het. En ek stap so, ek het 36 Bybels gaan aflever.
En ik was amper. En ik was amper gevangen. En die politie klom dingetjes het gebeur. En ik stap zo tot op daar in stadium, het ek nog nooit iemand een R5 gevra nie. Ek wil nie in een kerk collecte opgeneem het nie. En terwijl ik zo loop, hulle sê vir my dat een Bijbel beïnvloed 2000 Chinese sy geestelike lewe. En ik loop zo en die Here vra, sal jy in Suid-Afrika gaan geld vra vir Bijbels, dat hierdie mense kan kry? En daar die dag toe sê ek, ja Here. En van daar af doen ik het. Maar terwijl ik zo loop, kort ik kort de 200 US dollars. Nou, 200 US dollars is een paar rand. En ik zit in China, nou, dat is jaren terug, ik praat nu van 25 jaar terug. Nou weet ik, als ik in Zuid-Afrika was, het jy gedink, hierdie oom sal misschien vir ietsie kon gee, daai tannie sal iets gee. Ek sien my nou nog waar ik loop in China. Ik weet, ik het voorbij een winkel geloop wat skerpioene was op die ijs. Ek het nog so gekyk, toe dink ek, as ek genoeg geld gehad het, dat ek nou een van hulle getjou. Maar toe kort ek nou 200 US dollars, so ek kan nie eers een skerpioen tjou. Maar, ik loop nog so, en ek kom terug bij die vertrek waar ons die Bijbels pak. Ons het ons voorgedoen als travel agencies. En om die Bijbels in te smokkel in China. En toe ek, mense, smeer hulle nog. Ek nam nou vlieg, sorry. Hierdie. En, terwijl ik terugkom, kom een ou na my toe, wat die vorige dag saam met my Bijbels aangesmokkel het van Engeland. Hy sê, Royes, en hy rol hy Engels so lekker, hij sê, ek gaan nou terug, en morgen, en ek het een beetje geld oor. Nou, hulle werk met ponde. Ken jy 500 pond? Hij sê vir my, ek kort 200 US dollars. Hij sê vir my, hier is vir jou 500 pond. Hij weet nie, ek kort geld. Ek het so baie, ek koop vir my kinders, ek koop vir Ansori, Barbie, Jeep sommer, vir ander is ook daar iets, ha? Toe was in Suid-Afrika nog eers Barbie Jeepsie. Of nog in die Noord-Kaap. Ek kan misschien in Joburg geweest het. Maar oké. Ek wil vir jou sê, God is een voorziener. Jy moet net gaan. Maar oké, kom eens gaan aan. Mensen, daar is een telefoon oproep, een brief, een e-post, bemoediging. Bid elke dag voor een zendeling. Wie jou lekker is dit, as jy daai kant is, iemand bel jou en sê, ek dink aan jou. Jy voel of die hele China dit sien, dat iemand in jou belang stel. Voor een zendeling is dit iets verschrikkelijks om net te horen. Die oude Noord-Korea, als hij vandaag hier kan staan, en hij heeft mij gezegd, ik ga nog kom, maar ik ga heel tijd met de balaklava hier wees. So hy sal in die winter kom, want zijn gezicht kan nooit ontbloot worden. Ik wil voor jullie zeggen, als hij nou hier kan ontstaan en allemaal gee om een drukkie, dan gaan die ou zweef. So great gaan het vir hom wees. Hy gaan zweef. Anders maak maar contact elke tweede maand met hem, of hij maakt met ons contact. Van een hele andere plek af. En ik wil voor jou sê, hij waardeer tot die tussen die lijnen praterij. Kom ons, kom naar voren. Als daar een kerk is wat nou luister, vraag vir jou, kom naar voren en sê, ek het een tannie, ek het een oom, wat hier sit by die huis. Jy sit misschien in een reisstoel, jy weet nie wat om te doen nie. Luister hier, meld aan. Speer International kan vir jou in jou reisstoel gebruik. Jy, ons geef jou geld, en jy bel ons sendelinge, en jy vrou gaan dit in die veld. So ons kort mense, kom ons gaan aan. Baie kerke gee, maar bid nie vir hulle sendeling nie. Ek is nou 28 jaar in die bediening, waarvan ek 4 jaar pal hier is, en 6 jaar een gemeente gehad het, en 18 jaar dan in een gemeente was, en een happy clappy gemeente, lekker, geestvervulde gemeente. In die 18 jaar wat ek in een gemeente was, ek was een sendeling voltyds, niet van die gemeente nie, hy het my nooit een 10 rand gegee nie,
Het wel op mijn naam geld ingesamel, een dag, maar dat heeft mij gegeven, nie. Nog nooit. Maar hoor gauw mooi, in die 18 jaar, wat hulle geweet het, ek werk van die maandag tot die zaterdag vir God, in die sendingveld, en ik woon hulle gemeente bij, het hulle 3 keer van mij voor en toe geroep en gebid in die kerk. In 18 jaar. Ek probeer hulle nie afbreek, he. My getuienis gee leringe. 10-1 het God het so toegelaat, dat ek het vandag kan sê. Want as hulle elke week vir my gebid het, moet ek nou iets anders gesê het, dan het ek miskien, nou sê ek dat die kerk kan bewus raak, luister, sorg vir julle sendelinge. Maar die pastoor is te bang om het te doen, want nou net moet die geld ook gee. En weet jy, hoekom wil die pastoor die voorbid vir die sendelinge? Of vir evangelist nie? Want nou net gee om Piet en Tannie Sannie, as hy uitloop, hulle koevertjie vir hom. En dan krijg hy nie sy tiende nie. So, jy moet vandag besluit, as jy pastoor of jakkals. Ok, kom ons gaan aan. Maar ek wil vir julle een ding sê, moenie worry nie, as jy wil vir God gaan werk, jy het nie 'n cent church nodig nie, jy het nie 'n cent business nodig nie, jy het nie 'n cent farmer nodig nie, jy het 'n cent God nodig. God, God stuur jou, en hy gee oorvloedig. Oorvloedig. Nou die aand by BCI, wie was die manne by die laaste BCI? Steek jou hand op. Die manne het 3-4 dae in die vleis geëet. Ons ry van daar af. En 'n uistervark hardloop voor my. Ons sien daar in die bos 'n uistervark. Ons stop. Ons jag terug, kry die manne. Hulle grawe hierdie uistervark uit. Daar die aand eet hulle die uistervark. Hulle vat eintlik die pennetjies. Soos Thief Peaks. Maak hulle nog hulle tanden ook skoon met die uistervarkse penne. God voorsien! God voorsien! Mense kyk daar, sê hulle, nou weird mense daai. Dan eet hulle krokodil, dan uistervark, dan dit. Luister hierso. Dan julle nog die twee broers van daar gesien. Hulle eet enige ding wat voorkom. Ok, kom ons gaan. As 'n gemeente daar buiten 'n sendeling wil ondersteun, sal jy ons skakel asseblief. Ek sal bly wees op hierdie lesing, sit my nommer net so bietjie op. Ek sit om deesda oral op, laat ons net mense kan. Ek wil 'n aanhalings maak van Bill Beffman, 'n sendeling, wat 30 jaar in Oos-Europa sy vervolgde kerk gewerk het. It's not that Christians in the West aren't willing to suffer persecution for Christ. They just don't want to be inconvenienced. So wat sê? Sê dat mense nie wil vervolging hê nie. Hulle wil net nie. Hulle wil nie ongemaklik wees. Jy soek jou waier, jy soek jou aircon, jy wil gaan fliek wanneer jy wil gaan fliek. Dis maar eintlik hoekom Christene net nie wil sendelinge raak nie. Ok, ons wil nie ongemaklik wees. Ek kan een ding vir julle sê, ek dank die Here dat ek nooit my bediening se geld gebruik het vir gastehuise nie. Vra vir Struis wat 20 jaar by my is, die sendeling is by Chilim. 20 jaar. Ons het gery van plek tot plek. As hulle nie wou slaapplek gee nie, slaap ons in 'n kar of ons slaap in die pad. En ons soek 'n stortplek die volgende dag. In die koue, in die warmte. Maar ek het nooit God se geld gevat vir dit nie. Ja, hy het my baie gebles met 'n gasthuis, wat mense gratis gee. Ek is baie gebles. En daarmee sê ek, jy mag nie in 'n gasthuis slaap nie. As jou kerk genoeg het en jy moet gaan preek op 'n plek, dan kan hulle maar vir jou gasthuis koop. Maar ons het daardie tyd, wou die Here, ek dink God het my voorberei vir al hierdie opleidings. Ons het in die pad geslaap. Mense het ons genoem, kyk, hulle kom weer uit die bos uit. Dis jou boskerk. Maar ek dank God, die kerke wat saam met ons, nie op pad geloop het, hulle nie op pad saam met ons geloop, maar wat om ons was, kan nie vandag sê, hulle het die sukses wat ons het in Jesus Christus nie. En daarmee probeer ek nie sê, want ons moet nie oppositie wees nie. Maar as 'n ou te lui is, en jy wil net jou kantoorjobie doen, en jy wil nie gaan siele soekie, dan is dit nou maar so. Ok.
Vroeger jaar, en Nathania, je moet mooi luisteren hier, het een zendeling in Afrika een gemiddelde leeftijd van 8 jaar gehad. Ze hebben met een skip gekomen van Amerika, Engeland, om in Afrika te werken. Is hulle gewoonlik binnen 2 jaar of 3 jaar dood. Maar het so 8 jaar leeftijd gehad. Vandaag is het zo'n bietjie langer. Toen was het net malaria, vervolging en ziektes. Vandaag is ISIS, Taliban ook nog daar. Zo, dit is een wonderlijke tijd om nou voor God te werken. Maar, kom eens gaan zo bietjie aan. Dit gaat al beter, maar daar is baie uitdagings nog. Ons kort weer sendelinge, soos wat Alexander Mackay gesê het, toe hulle in Uganda gewerk het, in die 1900s, het hy die volgende van sy basis geskryf. Hy het vir hulle geskryf, hier skryf hy uit die sendingveld uit vir sy kerk. Hy sê, I want to remind the committee that within 6 months, they will probably hear that one of us is dead. But when that news comes, do not be cast down, but send someone else immediately to take the vacant place. Moenie, as ons gaan binnen 6 maanden, sal ons een miskien al dood wees, maar moenie down wees vir die gemeente en die stuur asseblief dadelijk aan erin. Dis sendelinge. En weet jy, as mens hierdie lesings gee, kan baie sê, ja, sendingveld toe. As jy in die vliegtuig klim, of in die boot klim, dan vergeet jy weer al hierdie aanhalingkies. As jy afklim en jy sien die mense met die assegaaie hier om jou, en jy weet, hulle is hier op pad om een bosvark te gaan soek, hulle is hier bezig om jou, dan kom die ware bitterheid uit. Nee, het is interessant dat jy kan een ex-daggeverslaafde wees, tikverslaafde wees, een ex-oreerder, wat ook al. As die assegaaie so om jou staan, vergeet jy van alle tik. Dat bid jy. Amen. Man, ek is so opgewonde, dat daar mense wat te gemakkelijk is, wou nie gaan nie. Toe stuur God vir my verslavendes, en hulle is bereid om te gaan. Ek sê vir julle dankie. Kom eens gaan aan. Hierdie Alexander Mackay, na 3 maanden was 1 dood, nog in 2 jaar se tyd, was dit net Mackay wat oor was. En hy het vir 12 jaar gesurvive. Roland Bingham, een sendeling in Nigeria, sê, I will open Africa to the gospel or die trying. Ek gaan die gospel oopmaak in Afrika, of ek gaan dood terwijl ek dit probeer. Kry die houding. Mense, kom julle nou achter, een mens kan nie meer in een tikpakkie dinkie. Jy kan nie meer aan een botteltje brandewijn dinkie. Jy kan nie meer aan een hoerman of een hoervrou dinkie. Jy kan nie meer aan rook dinkie. Hier is groter dinge om aan te dink. Hier is mense wat hulle lewe aflê vir evangelie, terwyl ander hulle lewe aflê vir gom. Om dood te smoor later van woegoe. Hoor een bietjie. Kom eens gaan. Wil jy nog gaan? Kom eens bid. Julle met die fliek, ek dink daar is een fliek oor Night Signs. Ek kan nie onthou nie. Ja, daar is een fliek, ek het dit gesien. Die sendeling wat met die vliegtuigpilot, wat dier die Auka Indians vermoor is, sy woorde, opgesom. Ons was in die Weermacht geleer om te sterf, in dit wat ons glo. Hoekom nie ook vir hierdie groot saak, Jesus Christus nie? Die Weermacht het ons geleer, sterf waaraan jy glo. Hoekom wil ons vir Jesus Christus ook sterf? Hulle steek hom dood met een pilboog of as een gaai, ek kan nou nie onthou nie. Sy seun kom, een dag, sy seun was klein. En hy gaan naar die plek toe. En hy ontmoet die man wat sy pa doodgemaak het. Hy lei hom naar die Here toe en hy doop hom. En hulle werk saam vir God. Dis sending. Wat is ons? Ek sal jou jag, ek sal jou vrek maak, ek sal jou vrek maak. Hierdie ou gaan jag om, hy kry om by Jezus, hy doop om en hy doen dit. Hierdie is een bykie een ander hart, mense. Dit klink so bykie, daar is een ander hart by Christus, ware Christen wees.
Ziet die stad? Nou, ziet die stad? Wil ik net gauw vir julle sê, is Wek se stichter, 102 jaar terug, is City Stad vir Wek gestig, World Evangelization for Christ. En ons het laas jaar of voorlaas jaar, het Speer International en Wek, noem hulle dit, hande gevat. Ons het gepartner, so in die Amazone, in verskillende plekke is ons gepartner, en, maar City Stad en ek het nooit saam thee gedrinkie. Want hy het nou in 2 jaar terug Wek begin. So ek het nie die ou ontmoet nie. Julle verstaan dit? Nee? Maar hy sê, if Jesus Christ died for me, then no sacrifice can be too great for me to make for him. Julle moet 'n bietjie CT stad, CT, Cape Town, stad STUDD, gaan kyk het 'n bietjie, en Google het 'n bietjie, en gaan kyk die aanhalings wat hierdie ou sê. Ek kyk julle wat het een ware sending gesê. Dan, kom ons gaan nog so'n bietjie aan. Wat sal mense van jou skryf, as hulle eerlik skryf op 'n begrafenisbriefie na jou dood? Laaste lesings het ek eers gesê wat jy moet doen nie, maar ons ken dit, as ek niks sê nie, moet jy dit opsom, ek praat met die studente by die huis. Dan moet jy die hele opsom op 1 of 2 A4 bladsye. Maar toch wil ek hier een extra, Rian, skryf af my neer, geef aan, sorry, een extra opdracht gee, ook vir julle hier. Wat gaan mense na jou dood tans, as hulle SMS lengte iets moet skryf oor jou skryf? Wat gaan hulle skryf? As hulle eerlik skryf. Nie wat hulle jok net nie. Daarom mense, gaan het die eerbaar wees, as jy een dag vertrek van hier af, en die mense sit heil so oor jou, en hulle sê, waarlik die man of vrou, het siele ingewend vir God. Die week wat voorbij is, een groot vriend van my verloor, aan COVID-19. Maar laat ek vir jou een ding sê, die ou dans nou so by die Here. Ek en hy het een dag saam in Liberia uitgereik, hy het toe vroeger teruggekom, en hy weet daar, ander kant, dat ons kos was, baie snaakse kos. So sê, lekker moet willig, bel hy my in die ochend, sê hy vir my, hy sit hy nou in Spur, stuur hy vir my prentjies in Liberia, wat eet hy stik, terwyl ek 100 pote moet eet. En dan stuur hy weer die aand vir my, hier sê hy in McDonald's. Ek is seker, hy het vir Jesus nou al 3 keer gevra, is daar die selfoon om vir hoeies te bel, te vertel hoe gaan dit in die hemel. Die ou is vir ochend begrawe, maar hy is by God. Prys die naam van die Here. Ek kan oor daar die man skryf, hy het my bediening een hupstoot gegee, waar ek gesikkel het met geld, en nie eers 15.000 rand in my bediening gehad het nie. En daar die ou my die eerste keer op televisie gesit met sy geld, hy het die eerste Mercedes bus vir ons gekoop van 17 seats, en hy het ons, daar die heel onderste kamers, het hy vir ons die stene gebetaal, toe die bouwer met 80.000 rand weggeloop, gesteel. Die bouwer lewe nog. Mag hy by God uitkom, in Jesus naam. Die bouwer volg hier die YouTube boodskappe. Jy weet natuurlik, voor jy jou asem uitblaas, moet jy nog kom reg maak, in Jesus naam. Ons vergewe makkelijk, maar jy moet kom reg maak. Amen. Oké, kom ons gaan aan. Nou ja, as Jesus Christus vir my gesterf het, en geld was een probleem, ek moet vir my vrou en kinders sorg, en ek hou nie van konflik nie, en ek bly liever ter stil, sy genade is my genoeg. Dis wat die algehele ou moet sê, wat die verskoning soek om mee een sendeling te raak. Hy sê, Jesus het wel vir my gesterf, maar geld is een probleem hoor. Geld is nie een probleem nie, die probleem is, jy is te lei om te bid. Dis die probleem. Geld is nie een probleem nie. Geld was nog nooit een probleem nie. Ons is te lei om te bid.
Hulle lei om te bid. Ons soek dringend arbeiders in die oesland, wat nie heel dag verskoning sit, maar wat sê, kom, ek wil vir God gaan werk. Dit is arbeiders wat ons soek. En as jy een van daardie arbeiders is, en jy sit voor die televisie, of jy sit hier, steek jou hand nou in die lig op, ek wil een gebed doen. Ek wil eers kyk, wees jy nie, as jy sê, hier is ek stuur my Here. Vader, jy sien die hande, ris hulle toe, maak hulle soldate in die oesland, en groot sielewenners in Jesus naam. Amen. Dankie, kom ons gaan. So daar buiten is baie uitdagings. Ek en jy die keuse. Of ons gaan maar sit en praat oor die uitdagings, of ons gaan sit en praat, of ons gaan sit en praat, nog een komiteevergadering, nog eens een synode, sit en praat, sit en praat, sit en praat, of ons gaan beplan en gaan.